Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, dankie dat jy weer by ons oordeenking ingeskakel het. Ek wil jou vraag vra, as jy die hoogtepunt van Jesus se leerstelling moet noem, wat sou jy sê is dit? Ons kry so 'n bietjie insig hier in so in die laaste nag wat Jesus saam met sy disippels is voor hy na die kruis gegaan het. Hy het net 'n paar uur saam met sy naaste vriende oorgehad en so amper asof hy sou 'n opsomming maak van alles wat Jesus sou sê en hulle sou leer in sy lewe saam met hulle. En dan gaan dit vir my oor een ding en dit gaan oor liefde. Dit is my gebod dat julle mekaar moet lief hê soos wat ek julle liefgehad het. So daai Johannes 15 uit. Maar as ons oor liefde praat in die kerk, trouwens wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan beweeg ons gedagtes dadelik na 'n sagmoedige rigting en ons dink aan vriendelikheid en vergewigheid en dit wat liefde is. In die Nuwe Testament self praat so baie van liefde en van mekaar en hoe ons vir mekaar moet omgee wat Jesus ons net gereeld kom herinner aan hierdie groot gebod om mekaar lief te hê. Maar kom ek lees vir jou 'n vers uit Johannes 12 vers 8. Kom ek lees dit saam. Die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Dis 'n interessante gedeelte en ons vir persoonlik Jesus se woorde en hy sê die armes sal altyd daar by julle wees. So in terme van die opdrag van Jesus dat ons moet goed doen, dat ons moet liefde wys, dit moet doen op aarde, moet gee, 'n verskil maak, dis sy opdrag. En dan sê Jesus, ek is nie altyd daar by julle nie. So waarheen gaan Jesus met hierdie opdrag as ons sy woorde vir onsself sou neem? Want hy wat nie altyd by ons sal wees nie. Nou is dit miskien wat Jesus vir ons sê, weet, koop die tyd en die geleenthede uit, want die armes is daar by julle en onthou dat julle vir hulle sal goed doen, dat julle altyd sal omgee. Maar is daar dalk 'n geleentheid wat ons nie gebruik om eer en lof aan hom te bring? Hoe verander ons eer die Here se lewe? Ja, deur ons lofsange, ja, deur ons lewe self. En miskien net deur wat ek doen, waar ek byeenkomste bywoon, waar ek ander mense se lewens beïnvloed deur my liefde vir Jesus. Jesus sê onthou hierdie ding, liefde is so belangrik. Die mense wat swaar kry, sal altyd daar by hulle wees. Doen goed aan hulle. Wys my liefde, leef my liefde. Maar Jesus nooi ons ook na groter iets wat belangriker is om eer en lof aan hom te bring. Maar hoe doen ek dit? Ek doen dit deur my lewe, deur juist deur liefde vir ander te wys. Wys ek ook hoe lief ek Jesus het. Mag Jesus jou vandag stuur sy liefde vir hom, sodat jy dit ook aan die armes en die mense wat rondom jou is kan wys en kan uitleef. Kom ek bid saam met jou. Here, dankie dat jy ons stuur met die liefde wat ons vir u het, Here, maar dat ons hierdie liefde kan uitneem in 'n wêreld wat swaar en beklaanswaardig is en wat uitroep na u liefde, Here. Mag ons dit kom uitdeel en mag ons 'n verskil maak omdat u in ons hart en ons lewens woon in Jesus naam. Amen. Mag jy deur jou lof wat jy aan Jesus bring vandag ook ander mense se lewens aanraak. Gaan jy 'n mooi dag verder.